Goeiemôre, Dok Wet praat. Vanoggend doen ek 'n openbare bekentenis. As daar nou een ding is wat ek nie ordentlik kan doen nie, is dit om netjies te skryf. Ek kan verseker nie mooi skryf nie. Ek het al probeer en dan vat ek tyd en maar nee, dit gebeur nie. Maar ek wil vir u sê, hy het sy voordele en hy het sy nadele. Ek onthou die tyd met my studies. Baie keer is dit so, dan het ek nou die antwoord neergeskryf en dan is ek, as ek klaar geskryf het, dan partykeer weet ek nie self wat ek geskryf het nie. En dan is dit so dat die onderwyser of wie ook al dan nou in beheer is, my sal roep en vir my sê, luister, wat het jy hier geskryf? Jy sien, nou het ek twee keuses en nou het ek intussen die regte antwoord gekry en nou kan ek vir hom die regte antwoord gee, wat heeltemal oneties is natuurlik, of ek kan vir hom sê, man meneer, ek het eintlik dit geskryf en dan word dit verkeerd gemerk. By Jesus is al die antwoorde reg. As jy antwoorde soek, jy hoef nie vir die lektor of wie of daai te vra nie. Die antwoorde vir elke situasie, elke oplossing is by Jesus. Soek jy antwoord op wat ook al jou situasie is, soek jy antwoord op 'n besigheidsbesluit, 'n besigheidstransaksie wat jy moet aangaan, 'n huweliksbesluit, wat ook al, die koop van 'n voertuig, 'n huis, maak nie saak wat nie. As jy antwoorde soek, die antwoorde is opgesluit by Jesus. En daar's nie onduidelikheid soos my handskrif nie. Dis baie, baie duidelik. Jesus gee vir jou in sy woord, of hy praat direk met jou iewers, al is dit net in 'n droom, gaan hy vir jou die antwoorde gee. Elke antwoord wat jy soek, is by die Koning van Konings. Herlewingsgroete.